Goeienaand allemaal, welkom bij die Doksedij Langebergse aandienst, of eigenlijk laat middag vroeg aandienst. Die kachel brand, want ons is excited om jullie hier te zien. En dan het ons vanavond ook een geleentheid voor mensen om gedoopt te worden. So, in die lig wil ik gauw een skrifvers lees. En dan wil ik vir julle uitnodiging maak. Soos wat jy sit vanavond, en as jy vanochtend boodskap gehoor het, sal jy die volgende gehoor het. En dis Romeine 5 vers 17. Hy sê, for if because one man's trespass, death reigned through that one man, much more will those who receive the abundance of grace and the free gift of righteousness reign in life through the one man, Jesus Christ. Kan ek gou ietsie uitlig vanavond? Soos ons verder gaan aanbid, soos ons in oomblik gaan celebrate mense wat tot een besluit gekom het om een geloofsbelijdenis die doop af te leef vanavond, om te sê, Christus het my niet gemaakt. Misschien sit jy vanavond hier en jy het nog nie die stap van gehoorzaamheid gemaakt. Ek wil hierdie skrifversie net onder jou aandag bring as gevolg van die volgende. Hy sê, will those who receive, die mense wat hierdie goeie nuus ontvang, sien, dit is anders om die hele tijd die goeie nuus te hoor en aan te gaan met jou leven. Dit is makkelijk om dit te doen. Maar zodra jy hierdie goeie nuus begin ontvang, en zodra jy dit begin deel maak van jou wie jy is, begin jou leven verander. En ek wil vir jou vanavond nooi, die Afrikaans sê veel meer, ons ken nie vir Jesus omdat ons enig hemel toe gaan nie. Dit is nie al hoekom nie. Die hemel is daar. Ons ken vir Jesus en ons volg hom en ons het hierdie goeie nuus aangegryp omdat ons nou in hierdie lewe kan heers. Het jy al hierdie goeie nuus ontvang? Jou eie gemaak? Deel van jou leven gemaakt. Makkelijke manier om te weten is, woeker jy met dit? Is jy bezig om met die goeie nuus in jou leven te spoel en dier alles te werken en al die goeders daar dier te kijken? Of is jy nog vastgevangen in die omstandighede? Is jy nog vastgevangen in wat mensen van jou sê? Of het die goeie nuus jou al kom transformeer om te verstaan wie jy is? So ek wil net gauw oomblik maak, miskien sit jy vanavond hier en jy sê, Jack, ek het nog nooit die goeie nuus ontvang nie, ek het dit al baie gehoor, onsaglik baie gehoor, mag nooit ontvang nie. Die Griekse woordjie en daar ontvang beteken het om te vat en my eie te maak. Sê miskien iemand wat nog net die goeie nuus gehoor het, maar nog nooit het ontvang het nie, nog nooit Christus ontvang het, en om jou Here gemaakt het nie. Ek wil vraag het allemaal net gulle oor toe maak, niemand rondkijk nie. En ek wil net een oomblik skep, ons het nou net gesê, salvation is rising. Die Here het vanavond met jou een afspraak. As jy hier sit, en het nog nooit die goeie nuus jou eie gemaakt, jy wil ek so met jou bid. En ek wil vraag, daar wil niemand rondkijk hier, allemaal so oor toe is, ek wil vraag dat jy gou jou hand opsteek, as ek vanavond so met jou kan bid, dat jy hierdie goeie nuus jou eie kan maak. En net so oomlikies, moet nie skaam wees nie, niemand kyk vir jou nie, maar kyk, is allemaal hier, het hulle allemaal al die goeie nuus ontvang. Ek sien jou hand, baie dankie, dankie, ek sien julle hande. Ek gaan nog so rukkie kans gee. Ek sien, maar die Here het 'n afspraak met jou, want hy wil hierdie goeie nuus deur jou wese laat spoel. Wat is die goeie nuus? Dis nie meer ek wat doen nie, Christus het alles gedoen. Het is ek wat nou volg. Ek volg op hom. Die voltooide werk van die kruis. Het is ek wat weer aanvaarding soek nie. Ek ontvang aanvaarding van die Vader af. En hy maak my, hy sê vir my, hy maak my niet. En hy maak my een nieuwe verklaring. Hy sê, hy is een nieuwe mens. Is daar nog iemand wat vanavond gou wil reageer op? Sê, ek wil hierdie goeie nuus myne maak. Ek wil vir julle bid wat julle hande opgesteek. Here, dankie dat ons kan bid. Vir elkeen wat hulle hand opgesteek het vanavond. Wat gesê het, hierdie goeie nuus wil ek myne maak. Ek wil dit deel maak van my Here, en ek weet, daar is net een manier hoe dit kan gebeur, en dis die werking van die Heilige Gees. Ons kan hierdie goeie nuus in ons lewens deel maak, as die Heilige Gees in ons harte werk is. So ek bid, Vader, vir die Heilige Gees, om in die wat gereageer het, en die wat selfs kalm is op hierdie oomblik,
se harte te begin werk. En dat jy so honger maak om hierdie goeie nuus in hulle lewens in te vat en van het te eet, want is die brood van lewe. En dat soos hulle hierdie woord eet, so word het deel van hulle liggaam en so verander dit hoe hulle lewe. Ek bid Vader dat jy, hulle het hulle hande opgesteek omdat hulle gesê het, Here, ek wil hierdie goeie nuus hê, ek wil heers in hierdie lewe. En ek bid dat die Heilige Gees dit sal begin doen in hulle lewens. Misschien sit jy vanavond en omdat ons nou gaan doop, wil ek vir jou nooi. Ek gaan vra almal wat gereed is om te gedoop te word vanavond. Jy kan uitgaan en gou gaan aantrek. Ons gaan nog so 'n bietjie aanhou sing. So jy kan slank jou doopklere gaan aantrek. Maar misschien sit jy vanavond en sê ek is nog nie gedoop nie, maar Jesus, ek weet dis wat ek moet doen. Jy sien want daar is geen stukkie tussen bekering en doop nie. Doop is 'n stap van gehoorsaamheid. Jy moet eers jou lewe uitsorteer. Dit is ek kom ter 'n plek waar ek sê hierdie goeie nuus maak ek my eie en dan gaan doop ek myself onmiddellik. Niks tussen nie, dis 'n stap van gehoorsaamheid. As jy graag wil gedoop word, ons het ekstra klere, ons het ekstra handdoeke, ons het alles wat jy nodig het, daar is die klere, ekskuus, jy kan daar handdoek in 'n hemp en 'n broek gryp, daar is verskillende groottes, en dan kan jy ook sommer die ander ons uitgaan en gaan aantrek en alles, ons gaan deur die hele tyd gaan ons beskikbaar wees om mense te doop, soos as jy deur die diens gaan, maar as jy nou voel, dis jy wil graag gedoop word, moet nie die oomblik as verby gaan hê. Gaan uit, kry vir iets om aan te trek en gaan vat hierdie stap van gehoorsaamheid en word dan gedoop. Ons gaan nou verder aan bid, terwyl wil die mense gereed maak en dan gaan ons nou verder gaan met die doop. Kom ons sing saam. Amen, ek gaan vra dat jy saam met my staan en terwyl Jacques so gepraat het, is ek baie excited vir die mense wat vanavond gedoop word en elke persoon wat besluit om die Here te dien en volg. So vanavond celebrate ons twee dinge, nee. Ons celebrate redding en celebrate Jesus, amen. Vader, baie dankie, terwyl ek elkeen se naam uitroep, Heidi, Val, Etienne en Elmeline, kom hier na my toe. Vader, ons wil gou-gou vinnig 'n oomblik vir hierdie vier mense maak, en ek wil vir julle vier sê, is dit nie fenomenaal dat Jesus sê, niemand kan na die Vader toe kom, behalwe as ek hulle trek nie. So besef julle vanaand, dat Jesus het julle getrek na die Vader toe, en dit is special. En ek wil vanavond net vir julle sê, die doop waarmee ons julle nou doop, is nie die doop van Doxa nie. Dit is die doop van Jesus Christus. So dit is sy instelling, so julle het niks gedoen om vanavond hierdie doop te bereik nie. Die Here gee dit vir julle gratis, en in geloof en glo ons vanavond, dat ons Vader, ons liefling Heer, aanskou nou hierdie en dit moet vir julle special wees. So Vader, ek wil net oor u vier kinders vanaand bid. En Vader, ek wil vir u so dankie sê dat van voor die grondlegging van die wêreld af het u al oor hulle gedroom, Vader. En was dit u hartsbegeerte dat u hand na hulle toe gaan uitreik, Vader. En dat hierdie verlossingsplan, en hierdie wil ek in hulle harte inspreek, hierdie verlossingsplan van U is so perfek, dat U vir ons elke stap van hierdie verlossingsplan vat en uitwerk. En Here, mag hulle vanaand kom rus in die doop, mag hulle kom rus in die wete dat hulle nou gaan sterf, Here, wanneer hulle onder die water gaan, sterf hulle in hulle self, maar hulle sterf ook in Jesus Christus, en as hulle opstaan, kan hulle lewe in Jesus naam. Amen. Thank you.
ek wil net so saam met julle bid in hierdie oomblik. Eindelijk is dit nie net mense wat hier saam met hande klap, maar as die Here en die engele wat saam met julle hande klap. Maar vanaand het julle iets bely wat nooit weer weggevat kan word van julle nie. Jy het hierdie nuwe mens bely. Dis iets wat al was met wedergeboorte, maar jy het vanaand het bely. So kom ons bid saam met julle, almal sê julle hande uithaal. En ons gaan saam met hulle celebrate hierdie stap van gehoorsaam met hulle gemaakt. Here, dankie dat ons wanneer ons hierdie stap neem van gehoorsaamheid. Here, u kom en u reinforce iets wat reeds gebeur het. U woord sê, dis die seal bo op dit wat in ons lewens gebeur het. Here, dankie dat ons het saam met hierdie mense kan celebrate. Wat 'n voorreg is dit nie vir ons vanaand om met elkeen saam te celebrate dit wat die Here in hulle lewens kom doen het. En ek bid vir ons wat van die kant af staan en kyk, Here, dat ons opnuut opgewonde sal raak saam met hierdie mense, maar ook met 'n afwagting vir meer mense wat gedoop gaan word in die volgende seisoen. Meer mense, Here, wat tot bekering kom, wat tot inkeer kom, wat hierdie nuwe waarheid, hierdie nuwe goeie boodskap, Here, sal aangryp en 'n nuwe mens, Here, belewenis sal hê, sodat hulle gedoop kan word in hierdie lewe in. Vader, 'n wedergeboorte, 'n nuwe mens, goeie nuus wat ons moet ontvang. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Here, ek bid vir elkeen wat gedoop is vanaand. Mag U vanaand, Here, verder kom en nie net die water element doen nie, maar U Gees doop. Vader, die val van die vuur in 'n lewens net kom opstaan. Mag hulle beleef hoe ons vanaand, Here, soos ons aangaan, soos ons hoor wanneer Hans aan nou praat, net beleef hoe die Heilige Gees ons kom bemagtig om op te staan en te getuig waar oral ons gaan. Ek bid in die naam van Jesus. Amen. Goeienaand julle. Is lekker om bietjie by julle te kuier vanaand. Altyd 'n voorreg om hier by julle te wees. Dankie Jacques en Rian, is lekker as ek hierso by julle kom kuier, voel dit altyd soos soos family, né? As kerk is veronderstel om familie te wees. Dis mos wat kerk is. Partykeer maak ons van kerk iets wat dit nie is nie. Ons maak dit 'n organisasie of 'n plek waarna ek behoort in plaas van dat dit 'n plek waar is waar ek behoort. Dit is familie. So lekker om saam met julle te kuier en Jacques het my so ruk terug gevra ek moet bietjie met julle kom gesels op Pinksterdag nou. Een van my gunsteling onderwerpe om oor te gesels is natuurlik die Heilige Gees. So dis my lekker om hier te wees en met julle oor die Heilige Gees te praat. En ek het actually vanoggend by my in die gemeente ook gepraat oor ons praat altyd van die Heilige Gees. En nie noodwendig dat daar iets verkeerd is dan meer om te praat oor die Heilige Gees nie, maar ek praat nie oor die Jacques nie, of die Rian, of die Anton, of wie ook al nie. Ek praat oor Jacques en Rian en Anton. Die Heilige Gees is 'n persoon, en hy is hier so vanaand. Voor ek nou verder gaan, ek wil net vir die mense sê wat gedoop is vanaand. Die doop is 'n kragtige stap in jou lewe as kind van die Here. Kragtig. Ek wil gou vir julle 'n teksgedeelte lees spesifiek net rondom dit om net vir julle te kom bemoedig en bevestig op wat vanaand ook in jou lewe gebeur het as doopeling. As die nuwe lewe in Christus kom vier het. In 1 Korintiërs 15, Paulus is besig om te redeneer met die Grieke oor die opstanding. En daar is 'n redelike lang redenasie wat aan die gang is. Ek wil ek nou nie die hele stuk lees nie, maar hy begin redeneer hierson vanaf vers 12, want ek wil so vanaf vers 13 lees. Hy sê, as daar geen opstanding uit die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en ons geloof ook sonder inhoud. En dan vers 17. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevange in julle sondes. Het Jesus uit die dood het opgestaan? Hy het. So, die feit dat hy opgestaan het uit die dood en die feit dat jy 'n besluit geneem het om die teken van die opstanding en die nuwe lewe in Christus te vier en jou eie te maak, beteken die krag van die sonde oor jou lewe is gebreek. Wow!
Die Heere sê, die kracht van sonde in jou leven is gebreek deur die opstanding van Jesus uit die doodheid. Hy het die kracht van sonde vernietig. Jy sien, ons dink baie keer, sonde het mag oor ons. Maar dis nie wat die woord sê nie. Die woord sê, ek het mag oor sonde. Ek kan kies. Voordat was ek 'n slaaf van sonde. Voordat het ek maar net gedoen wat se begeerte ook al in my opgekom het. Maar nou sê dit, wanneer ek deel geword het aan die sterwe en die opstanding van Christus, die Heilige Gees ontvang het, is die opstandingskrag in my en is die mag van sonde gebreek oor my. Jesus, dis iets om oor opgewonde te raak. Die mag van sonde is gebreek. Wie van julle sit hierso wat nog nie gedoop is nie? Julle kan nou maar eerlik wees. As al van julle wat hierso sit wat nog nie, daar agter is dit dan nie wat nog gedoop is nie? Hier voor ook? Nog iemand? Is die res van julle allemaal gedoop? Prys die Here. Maar ek wil vir julle sê wat nog nie gedoop is nie. Dis die volgende stap. Nie net om te sê maar boksie getik nie. Dis die volgende stap van die wedergeboorte proces in jou leven. Want wedergeboorte is een proces in jou leven. Als verskeie goed het gebeur in jou leven wat deel is van die nieuwe leven waarin jy wandel saam met Christus. En jy kan nie anders om deur die doopwater te gaan nie. Jy moet. So, ek weet, daar gaan nog geleentheid wees, Jack, aan die einde, ne? As jy gedoop wil word, hier soos t-shirts, broeke, hulle het gesê, okay, gaan dit weer herhaal nie. Kom water toe. Okay. Het julle bietjie gesels oor die vraag wat hulle vir julle gegee het? Het enig iemand 'n antwoord gekry? Wat dink julle is, of het julle die vraag gehoor? Anneke? Was ons Anneke wat die vraag gevra het? Wat is, baie keer, beleef julle as blokkades vir jou om die Here se stem te hoor? Ok, nou gaan praat met my, wat is het? Werk? Yes, ek smaak, loop hier die licht onderste my. Wat nog? Jou eie gedagtes, jou eie stem. Sonde. Tyd? Ja. Ek wil vir jou sê, jy soos een ding, wat die grootste struikelblok in jou leven is, dat jy die Here se stem nie hoor nie. Ongeduld, ongehoorsaamheid, jyself, is dat jy dink jy kan nie die Here se stem hoor nie. Dit is die grootste blokkade in jou leven, om die Here se stem te hoor. Jy dink, jy kan nie sy stem hoor nie, hy praat nie met jou nie. Die Here is constant bezig om met ons te praat. As ek die Heilige Gees in my het, gaan hy stil wees. Nee, hy's very much busy with me. Die Heilige Gees is 'n persoon. Heilige Gees is 'n persoon. Ek het wil, verstand en emosie in gedagtes. Heilige Gees ook. Is daar enig iemand wat hierso is wat swanger is? Ekskuus, dit as jy nou as niemand nog geweet het en dit is nou 'n openbaring wat ons nou hierso. Woo! Yay! Come on. Nou, daar is twee mens, as jy daar staan gaf ons op. Daar is twee mense daar staan. Ne? Sy dra iemand binnen haar, met wil, verstand en emosie en gedagtes. Daar is twee mense. En wanneer ek vir Heilige Gees binnen my het, het ek Godse wil, verstand en emosie binnen my. En ek kan kies om myself te onderwerp in sy plan en sy gedagtes aangaande my en mense rondom my. En die grootste blokkade in my leven is dat ek dink ek kan nie sy stem hoor nie. Ekskuus, julle is nou so 'n bietjie daar aan die kant, maar ek is lief vir julle ook daar, so hoor. Ok, prys die Here. Alright, ons gaan vanavond bietjie lees uit Johannes hoofstuk 3 uit. Alright. Het julle julle Bybels hierso? Ek hou van as een mens so blaai en jy hoor die bladsye so maak. Ek weet nie, hulle moet 'n app ontwerp, want as jy so oor die app so blaai, dan maak het so. Dat het net klink asof die mense in die kerk Bybels het. Ok, lach maar vir my grapjes, ek dink is snaaks. Alright.
Daar was een man met die naam Nicodemus. Hij het aan die partij van die fariseers behoort en was een lid van die Joodse raad. Een nacht het hij naar Jezus toe gekomen en van hom gesê, Rabbi, ons weet dat u een leermeester is, wat van God gekomen het. Want niemand kan hier die wondertekens doen wat u doen, als God niet bij hem is nie. Oké, nou, is het nou interessant dat Nicodemus nou in die nacht naar Jezus toe gekomen het. Hij wil niet enig iemand anders met hom sien nie. Hy skaam. Maar hy het iets gesien in Jesus' lewe wat hy gesê het, I don't know what it is, but I want this. I want this. So hy is bereid om te gaan vra. En hy vra vir Jesus, Rabbi, ons weet dat u leermeester is wat van God afgekom het, dat niemand kan hier die wondertekens doen wat hy doen as God nie by hom is nie. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nou die Engelse vertaling sê, if he is not born from above. Born from above. Nicodemus vraag toe vir hom, hoe kan een mens gebore word as hy al ou man is? Hy kan toch nie een tweede keer in sy moederse skoot kom en gebore word nie. Het klink amper vir my soos die in Johannes 4 wat jy lees van die Jesus met die Samaritaanse vrou by die put. Ne? Sodra Jesus begin geestelike goed praat, dan is het asof daar net soos een blokkade is, asof het soos behoorlik koppe gaan. Want jy sien, in Korintiërs sê Paulus die volgende, ek dink is in 1 Korintiërs 2, hy sê, the natural man cannot understand the things of the spirit, because they need to be spiritually discerned. For the spiritual things, the things of the kingdom of God and of the spirit, is foolishness to the natural man. Dus ook om mense in die wereld naar jou kyk en sê hulle, okay, couple of fries short of a happy meal there. Ne? Wat is fout met die jou? Hoekom sy, hy of sy sy leven so anders? Hoekom dink hy so anders? Is omdat jy gees van God in jou het, en jy goed is anders te discern, jy die gees van God wat nie, vir jy laat anders te kyk na goed. Vers 5, Jesus het geantwoord, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Nou dit is interessant, dit is asof Jesus homself herhaal hierso, ne? Net voor het hy gesê, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En hierso sê Jesus nou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, nie wedergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie inkom nie. So wanneer jy nie die Heilige Gees ontvang het, wedergebore geword het in die Heilige Gees, een nieuwe skepping in Christus is nie, sal jy nie die goed van die koninkryk van God sien in jou leven nie. En ek praat nie van dit net beleef, sien rondom jou nie, jy sal nie die koninkryk van God sien deur jou kom nie. Onthou, God wil sy koninkryk deur jou laat kom. Paulus sê in Romeine 12, denk is in Romeine 12, sê, the kingdom of God is righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Kan ek my jou tafel gebruik? Okay. The kingdom of God is righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. So the kingdom of God is in the Holy Spirit. And the Holy Spirit is inside of you. So the fullness of the kingdom of God is residing inside of you. So everywhere Jesus went, where he laid his hand on sick people, delivered people from demons, raised them from the dead, he said to them, the kingdom of God has come upon you. The fullness of God, Holy Spirit, is inside of you. And wants to come out. And wants to touch the people around you. You're a conduit for the presence of God to flow. So dit is toe Jesus gestap het in die crowd. Ek denk ek het al vorige keer toe ek hier by julle gepraat het daaroor. Toe die vrou aan Jesus vat van bloedvloeiing, toe sê Jesus, krag het uit my uitgevloei. Wat is dit? It's the person, the divine person inside of Jesus. The Holy Spirit. Which the fullness of the kingdom is inside of.
She accessed something that he was carrying. Jy moet eintlik so, as jy so baie keer in die huis stap of in 'n klerewinkel en jy stap saam met mense en jy stap so verby 'n spieël, dan jy so eintlik so stop en sê, "Jy, jy gesien daar?" Dan sê jy soos, "Wat? Wat het jy gesien?" Sê jy gesien wat binne in my is? Het jy gesien wat binne in jou is? Is jy bewus van die persoon wat binne in jou is? Is jy bewus van die persoon wat 'n wil, verstand en emosie en gedagtes het wat binne in jou is? Kom ons lees verder. Wat uit die mens gebore is, is mens, maar wat uit die gees gebore is, is gees. Wat uit die mens gebore is, is mens, wat uit die gees gebore is, is gees. So hierso sê Jesus, wanneer jy wedergebore is deur die Heilige Gees, het jy toegang tot 'n ander realiteit. Wat uit die mens gebore is, is mens, jy gaan 'n babietjie kry, hulle gaan julle DNA hê, ek het twee pragtige seentjies, as ek na hulle kyk, as sien ek my en my vrou en hulle. Hulle, my en my vrou se DNA is binne in hulle. So ek sien iets van my vlees en my DNA binne my kinders. Maar wat uit die gees gebore is, is gees. So wat Jesus hierso sê is wanneer jy deur die Heilige Gees gebore is, is daar iets van God wat gemanifesteer word deur jou lewe. Daar's 'n geestelike openbaring wat kom wanneer jy geestelik 'n nuwe skepping is in Christus en jy toegang tot 'n realiteit wat nie van hierdie aardse realiteit is nie. Ek kan my seentjies optel en ek kan hulle vashou en ek kan hulle druk en soen en sê ek lief vir julle. En ek kan met hulle praat en ek kan hulle stem hoor. Dit is op 'n aardse dimensie, op 'n vleeslike vlak wat ek met hulle kommunikeer. Maar God sê, wanneer jy wedergebore is deur die Heilige Gees en wat van die Gees gebore is, is gees, sê hy, is daar 'n geestelike dimensie, 'n geestelike realm wat jy access deur die Heilige Gees. OK. Is julle nog met my? Alright. Julle moet sê as daar iets is wat julle vashak of nie verstaan nie, steek net julle hand op. Hierdie is soos 'n klaskamer, like my vanaand. Soos wat ons om die tafel sit. So julle mag maar vra. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. En hierso kom 'n interessante teksvers wat ek al baie oor gewonder het. Ons kan seker nog 'n vraag doen, net Jacques, rondom die tafel. OK, maar ek gaan julle sommer so vra soos wat ons aangaan. Die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waarheen hy gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is. Die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom of waarheen hy gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is. Wat beteken dit? Jy is soos die wind. Jy gaan waar die gees gaan. Ek kan dit nie almal gelyk asseblief. Julle maak my sinne wees. Wat beteken dit? Dink gou 'n bietjie. Die gees waai waar hy wil, as die wind waai waar hy wil, jy weet nie waar hy vandaan waar hy kom en waar hy vandaan hy gaan en so aan nie. En so is dit ook soos jy, so is die wedergebore kind van die Here ook. Ek dink daar's baie in hierdie teksvers opgesluit. Jy sien nie die gees nie, maar jy ervaar hom soos die wind, né? Jy sien nie die wind nie, maar jy sien sy effek. OK. Ja. OK. OK. Wat dink hierdie kant van die kerk? Rian, jy's deel daarvan, hoor. As jy iets sê het oor, mag jy het, mag. OK. Alright. Wanneer jy wedergebore is deur die Heilige Gees, kan die vyand nie bepaal wat jy gaan doen nie. Because you are led by the Spirit of God. If you are led by your flesh, the enemy understands your flesh better than yourself.
Die vijand ken jou vlees beter as wat jou eie vlees en jou sondige natuur ken. Ek wil amper sê, hy is die skepper daarvan. Hy ken die vlees en die sondige natuur van die mens beter as wat die mens het self ken. So wanneer jy in die vlees optree, weet die vijand precies wat jy gaan doen. Hy kan vooraf bepaal hoe jy gaan optree en wat jy gaan doen. Maar wanneer jy in die gees van God wandel, het hy geen houvast op jou nie. Boom. Jy is onvoorspelbaar vir die vijand. Hy kan nie sy hoeks in jou inslaan nie. Romeine 8 is Paulus bezig om daar te praat voor hoe lyk iemand sy lewe wat in die gees wandel. So dit is ook om het so belangrijk is, dat ek en jy in die gees wandel. Want die vijand weet precies hoe om jou vlees te pouk. Dit is nou nie een Facebook pouk nie, dit is nou soos om iets uit jou uit te kry. Ne? Hy weet precies hoe om jou vlees te laat manifesteer. Hy weet precies hoe om jou sondige natuur te krap aan, sodat jy op 'n verkeerde manier optree. Maar wanneer jy in die gees van God wandel, kom hy met al sy hou na jou toe, en jy is soos die wind. Hy slaan, maar hy kan jy nie raak slaan nie. Kan my nie sien nie. Ne? Dit is wat die gees van God met jou leven doen. Dis ook om het so belangrijk is, dat jy wedergebore moet wees, dier die Heilige Gees gedoop moet word. So gebeur het met elkeen wat uit die gees gebore is. Nicodemus vraag toe vir hom, maar hoe is het moontlik? En Jesus antwoord hom, jy is die bekende leermeester van Israel en jy verstaan het nie. Dit verseker ek jou. Ons praat oor wat ons weet en ons oortuig oor wat ons gesien het. Ek dink Nicodemus moes soos gesit het en gedink het, van wie praat hy so? Dit is net ek en hy. Let gauw op jy so. Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons gesien het, en toch aanvaar julle nie ons getuienis nie. Dit is asof die counsel van God voor hom is, Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus sê, ek doen niks, en ek sê niks wat ek my Vader nie hoor en sien sê nie. Hy sê dit van Heilige Gees ook, wanneer jy verder lees in hoofstuk 14, 15 en 16, sê hy, wanneer die Heilige Gees kom, gaan hy getuig, en hy gaan die goed sê wat hy van my af sien en van my af hoor. Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons gesien het, en toch aanvaar julle nie ons getuienis nie. Hy praat hier uit die geestelike dimensie, en hy praat oor geestelike goed wat Nicodemus nie verstaan nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel, en julle glo dit nie. Hoe sal julle dan, ek het julle van die aardse dinge vertel en julle glo dit nie, hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse vertel? Sien jy, Jesus is besig om te begin praat oor 'n geestelike dimensie, 'n geestelike werklikheid. Ek probeer met jou communikeer oor iets groter as dit wat jy net voor jou sien. Niemand op die aarde was al in die hemel nie, hoor gij so, hier is 'n baie cool gedeelte. Niemand op hierdie aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, namelijk die seun van die mens. Nou, excuse, ek moet nou gou my New King James ook hier so uithaal, want hierdie 83 vertaling is nie so vars, soos wat hy moet wees. He. Hoor gou so. Johannes 3 vers 13. No one has ascended to heaven, but he who came down from heaven, that is the Son of Man, who is in heaven. No one has come down from heaven. No one has ascended to heaven, but he who came down from heaven, that is the Son of Man, who is in heaven. Nou is Nicodemus soos, ach nee, ek gee nou op. Stel Jesus, come on, kan jy nie net, praat net dat ek kan verstaan wat jy besig om te sê. So eers is hy besig om te praat oor ons, en is net hy Nicodemus. En dan eweskielik sê hy, no one has ascended to heaven, but he who came down from heaven, that is the Son of Man, who is in heaven. So, hy sê vir my, jy praat van jouself as dat jy hier is, maar jy sê dat jy daar is. Jesus het die hele tyd toegang te gehad tot die geestelike realm en die teenwoordigheid van sy Vader, terwyl hy op hierdie aarde was. So, hy was op twee plekke op dieselfde tyd. Hy was in die hemel en hy was op die aarde. Sy consciousness,
Dus ek wil my sê, ek sien, en ek sê niks wat ek my vader nie hoor sê, waar hoor hy dit? Voor by sy vader. Hy hoor sy vader praat. Hy sien sy vader in die gees. Hy beleef sy vader. Dis ook om hy kan sê, dat hy in die hemel is, maar dat hy ook op die aarde is. En dan is so vers 14 gaan hy verder. Hy sê, Moses het die slang in die woestijn hoog op die paal gesit, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Hierdie bekende ene, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die scheiding, die lig het na die wêreld toe gekom, en toch het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig, en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk, dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Ok, maar ek wil gou vashak by daai teksgedeelte, wat ek nou net vir julle gelees het in vers 13. No one has ascended to heaven, but he who came down from heaven, that is the Son of Man who is in heaven. Ok, nou het ons oor Jesus gepraat, maar nou wil ek na my en jou toe gaan. En want ons praat nou vanavond oor Heilige Gees binnen in my en jou. En ons praat oor wat ons sien hier so in Jesus' lewe, hoe hy toegang gehad het tot 'n ander realiteit, 'n ander dimensie. En hoe hy sy vader se stem gehoor het. En ons sê baie keer, Jesus, is moeilik vir my om die vader se stem te hoor. Het is moeilik vir my om sy stem te hoor vir myself, maar ook wanneer ek met mense te doen het rondom my. Nou, ek love it. Om wanneer ek oral waar ek gaan, as ek in 'n coffee shop is, of ek in die bank is, of waar ek al gaan, as al mense rondom my is, dan vraag ek vir vader, wat sê hy vir hulle? En as het so cool om te sien, hoe hy die Here precies weet wat in hy levens aangaan. Asof hy nie so geweet het nie. Hy weet. Ek is nou die dag in die bank en ek sit, daar is 'n vroukie wat voor my sit en ek sien sy te ring aan haar vinger en ek sê vir haar, kan ek met jou iets deel? Ek doen dit altyd. Ek vraag vir hulle, kan ek maar iets met jou deel? Want dan het ek mos hulle toestemming. So ek maak hulle, ek moet vir die deur oopmaak, dat ek met hulle kan share. Ek vraag vir hulle, kan ek iets met jou deel? Wat die Here vir my sê. Dus, ok. Ek sê, wat die Here wys vir my, jy en jou man kan nie swanger raak. He. En hulle probeer al verskriklik lang om swanger te word. Ek sê, is dit so? Sê vir my, ja. Hoe het jy geweet? Ek sê, hy weet. Hy het net vir my nou gesê. En die Here sê vir jou, dat hy gaan vir julle 'n kind gee. En dat julle moet op hom vertrou. En elke oggend wanneer julle opstaan, dan moet julle vir hom sê, Here, dankie vir die kind wat op pad is. Nie meer smeek en vra en asseblief, Here. Nee, sê vir hom dankie vir julle kind wat op pad is. Want die Here sê, bid soos asof julle dit reeds ontvang het. Come on. Bid asof jy dit reeds ontvang het. Spreek Godse woord in jou lewe. Declare it over your life. Vrydag sit ek in Melissa's en ek saam met 'n ander pastoor en sit in gesels om 'n bietjie rondom wat die Here doen. En daar's so 'n jong meisietjie wat vir ons bedien. En na die tyd gaan ek na haar toe. Ek sê vir haar, kan ek iets met jou deel? Sy sê vir my, ja, sure. Ek sê, die Here sê vir my, dat jy is verskrikkelijk lief daarvoor om met kinders te werk. Jy wil baie graag met kinders werk. En ek weet nie of het so is, maar ek dink jy wou eintlik soos 'n crèche of 'n ding oopgemaak het of onderwyseres geword het. Sy sê, wat? Ek sê, is dit nie so nie? Sy sê, nee, maar dit is so, maar my broer het vir my gesê, vergeet daarvan. Daar is die geld daar nie. Sê ek, vader, dit is 'n droom wat van die Here afkom, moet dit nie laat gaan nie. Toes ek na die dag weer daar sal,
Ek vra vir hoe gaan het met jou? Sy sê, ek het gaan kyk na online courses waar ek kan begin weer studeer vir onderwijsares. God het die droom in haar hart gesit en het het nodig gehad dat ek by haar staan en vir haar sê, dit is van die Here af. Wow. Die Here weet wat in jou hart aangaan. Die Here weet wat jou drome is. Hy weet wat, hoe hy jou geskep het en wat sy design vir jou is. En die vijand wil het kom wegsteel van jou af. En het vat iemand, soos ek en jy, om na iemand toe te kom en te sê, hey, moet nie vergeet van wat Godse plan vir jou leven is nie. Maar jy het nodig om Vader se stem te hoor vir mense rondom jou. You can change the destiny of people. You can bring people from death to life. Het is nodig vir jou, dat jy die Here se stem begin hoor. Nie net vir jouself nie, maar vir mense rondom jou. Want God wil vir jou toegang gee tot die koninkryk, waarin alles vir jou beskikbaar is, wat vir Jesus beskikbaar was. Nou as jy vir my sê, okay, Jesus het toegang gehad tot hierdie dimensie, en was op die aarde en in die hemel in dieselfde tyd gewees, ek is nie Jesus nie, dan wil ek vir jou sê, dan jy nog nie Efesiërs 2 gelees nie. Waar ga jy so? Kom ons kyk, Galasiërs, Efesiërs, Efesiërs 2. Kom ons lees al vanaf vers 4. Ek gaan nou in die Engels lees. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. What? Yes. You are seated with Christ in heavenly places. Waar is Jesus? Hy sit aan die regterhand van die Vader. So hierso sê Paulus, jy het toegang tot die Vader, jy het toegang tot die regterhand van die Vader, deur Jesus Christus, want jy is in Christus en hy is binnen jou. En net soos wat Jesus Vader se gedagtes gehad het, vir mense rondom hulle, het jy God se gedagtes. Ek het gedink, hoop julle sal meer opgewonde wees as dit. Wacht, dat ek gou die kant probeer. Het jy geweet, dat jy Godse gedagtes in jou aangaande aan die mense. Maar net in geval jylle nog nie kan wens, sê gaan ek vir jylle nog een tekstgedeelte gee. Ok, 1 Korintiërs 2, kom ons lees vanaf vers 10. Ek gaan nou weer in die Engels lees. Sorry Rian. But God has revealed them to us through his Spirit, for the Spirit searches all things. Say some with me? All things. Nie some things nie. All things. Nothing is hidden before God. For what man knows the things of a man except the spirit of a man which is in him? Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Now we have received not the Spirit of this world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God. These things we also speak, not in words which man's wisdom teaches, but with which the Holy Spirit teaches, comparing spiritual things with spiritual. But the natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them because they are spiritually discerned. But he who is spiritual judges all things, yet he himself is rightly judged by no one. For who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? Die Afrikaans sê, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die gees van Christus. Hierdie vertaling sê, we have the mind of Christ. We have the Holy Spirit. Ons het die Heilige Gees binnen ons. En ons het toegang tot Vaderse gedagtes. Dis amazing.
Jij hebt toegang tot jouw vaders gedachten aangaande jou en die mensen rondom jou. En jij kan die Heere se stem hoor. En die grootste blokkade is dat jij denkt jy kan nie sy stem hoor en dat hy nie met jou praat nie. Hoekom is dit 'n blokkade? Want dit is ongeloof. Without faith, it is impossible to please God. Because if we come to him, we must first believe that he exists and that he is the rewarder of those who earnestly and diligently seek him. God wants to reward you. He wants to reward you with his kingdom. But you have to have faith. Faith is the currency of heaven. If you want to access the things in the kingdom, you have to have money. And that's called faith. With no faith, you cannot access the things of the kingdom. Yes, the Here is so lief vir julle. Julle is kosbaar vir hom. Amen. Kom ek bid vir julle. Hou julle hande net so oop voor die Here. Dankie Here vir u goedheid en u guns en u genade. Dankie vir u liefde vir elkeen van hierdie kinders van u Vader. En ek bid Heilige Gees dat u op hulle sal kom soos 'n duif. Dat u hulle sal vul met u teenwoordigheid. Sê net nou vir die Here, Gees, Heilige Gees, vul my. Maak my vol van die teenwoordigheid. Jesus sê vir die vrou in die, by die put, hy sê, as jy van die water drink wat ek vir jou sal gee, sal dit binnen in jou een fontein wees wat opborrel. En waar lewende water vloei, kom daar lewe. So Vader, ek bid, vul hulle met u Heilige Gees en laat u Gees 'n fontein wees binnen hulle wat lewe bring oral waar hulle gaan. Waar oral waar hulle hande op mense lê en spreek oor mense lewens, dat u koninkryk kom en dat daar nuwe lewe kom oral waar hulle gaan. Dat mense sal praat van die mense van Doxa Dayo gemeente Langeberg Ridge wat gevul is met die Gees van God. Word gevul met die Heilige Gees. Word bekragtig met die Heilige Gees. Vrede vir julle in die naam van Jesus. God gee julle sy vrede en sy Gees in Jesus se naam. Amen.